Die voortrekkers se naam getuig van toekomshoop, dapperheid, wilskrag en visie. Dr Cornelius François Visser, 'n filosoof, denker en groot idealis, het die beweging in 1931 in Bloemfontein gestig. In die naam lê eeuoue geloofsdapperheid, kulturele identiteit, deursettingsvermoë en trotse tradisie opgesluit. Die Voortrekkers is by uitstek 'n kan-organisasie. Die kombinasie en balans tussen kultuur, avontuur en natuur is die Voortrekkers se geheime resep vir jeugontwikkeling. Die Voortrekkers is 'n roepingsgedrewe kultuurorganisasie, gestig met die kernideaal om koers vir die jeug aan te dui. Die Voortrekkers het dus 'n verantwoordelikheid om ons jeug met waardes, vaardighede en kennis toe te rus sodat hulle 'n verskil in die land en wêreld kan maak. Diensbaarheid is hulle asem. Die Voortrekkers, 'n Afrikaanse Christelike kultuurorganisasie vir die jeug. Besoek gerus hulle webblad voortrekkers.co.za. Dr Visser het gesê, eenmaal 'n voortrekker, altyd 'n voortrekker.